Goeiemôre mense. Nou net 'n bietjie lekker hierso. Hierso is 'n bietjie mooi nê. Ons kyk net bietjie. Ja. Hier waar ons vandag 'n bietjie bymekaar is. Ons ook alleenig met die Here kan tyd spandeer. Wat ek wil sê is daar is 'n definitiewe verskywing in die geestelike wêreld. En dit is nie maklik nie. Daar is, as ek sien wat die Here vir my wys, is dat God se oë is besig om almal te scan oor die wêreld heen. Hy kyk. Ek sien myself ook van sy kant af, waar ek voor gemeente staan en ek sê niks nie. Ek kyk net vir hierdie gemeente. Ek kyk net vir al daai gesigte. En weet julle, dit wat die Here vir my openbaar is angswekkend, is skokkend. Daar is soveel mense met maskers op. Soveel gemeentes met maskers. Kerke vol mense met maskers. En God kyk dwars deur al daai goed, al daai tradisionele maniere en al daai smile wat nie reël is nie. En die tyd het gekom om mense met maskers agter te los. Tyd het gekom waar die mense, as nie hulle maskers verwyder nie, word hulle agterbly. Nou ek wil net sê, hierdie boodskap is nie vir almal nie. En as dit vir jou is, dan is dit so. Maar ek wil net sê, baie mense het die gedaante van God se saligheid, maar hulle ken hom nie. Dink mooi oor wat ek nou sê. Maskers. Maskers van 'n gedaante van God se saligheid. Kyk, ek kan hier 'n enorme klomp sondes en verkeerde dinge en gedagtes opnoem. Maar soos wat ek gesê het, die boodskap is nie vir almal nie. En as dit vir jou is, God sal met jou spreek in jou binneste, in jou verstand, in jou gesin. Dan wil ek sê, daar's 'n gesegde wat sê, it is lonely on top. Nou wanneer 'n mens deur God opgelig word ook, praat jy nie alles met almal nie. Jy deel nie alles met almal nie. Want die vyand lê ook in loer en almal wil net kyk. Jy weet, daar is 'n klomp wat hulle noem bloedsuiers of leeches. Sodra jy een of ander iets in gedagte het, 'n beplanning het en 'n vooruitsig het, dan wil hulle latch en hulle wil suig sonder om te verander. So hier wil ek verder gaan. Net die wat daar is, weet. Dit is mense wat deur God bepaal is om daar te wees aan die bokant en aan die voorkant. En jy sal weet waar jy is. Selfs Jesus het net sekere saamgevat by geleentheid, ook so om ingelig te wees. Hy het nie alles met almal gedeel nie. So hier wil ek ook net sê, ons kan van hier af verseker wees. Ons gaan 'n paar mense afskud, 'n paar mense wegstoot, en mense wat nie hulle samewerking gee nie. Dit is nou maar een van daai dinge, en die wat maskers het, gaan geïdentifiseer word. Ek het 'n gesig gehad van die Here af, waar ek so voor 'n gemeente staan, en ek sê net niks. Ek sien net al hierdie gesigte. En die Here en die Heilige Gees praat in hulle binneste. Want hulle moet van daai maskers en daai leefwyse ontslaa raak en God opreg soek. Dit is die antwoord. Ek het baie woord. Maar die woord is nie noodwendig vir, soos wat iemand ook sê, vir die babietjies nie. En dit is ook nie vir enige leierskap eienskappe nie. Maar ek kan net vir julle so sê dat speeltyd is verby. Wees versterk. Doen wat God van jou verwag. Dien God op sy manier, nie joune nie. Ek het al hoeveel keer gepraat oor, ek verstaan nie. Mense vat as ek sê doop jou beskuit in jou koffie, dan druk hy dit binne. Dis doop. Maar as hulle praat in hulle leer in die kerk, dan het hulle vergeet wat die woord, Afrikaanse woord, is nie eens moeilik nie, doop beteken. Dan word daar besprinkel. Dit is nie skriftuurlik nie. Maar die mens hou daaraan vas. Dis soos 'n stempel wat by die colleges en by die universiteite 'n sny en 'n fout op het. En daai stempel gaan deur, reg deur, reg deur, reg deur, reg deur die kerke. En almal aanvaar dit net. So ek wil regtig vir jou sê, God het genoeg gehad van daai tipe van goed. Van daai kopiëring. Daar gaan nie meer geduld word nie. God gaan dit openbaar. Hy gaan die mense voor stok bring wat vals mense geleer het. As ek nou vir jou so sê, die woord sê, die oorspronklike teks verwys wanneer jy vas in die Matteus 6, waar is ons nou? Kom ons kyk gou-gou sommer terwyl ons daar is. Matteus 6 vers 17 verwys hy, wanneer jy vas, salf jou hoof, met olie, nee. En dan gaan was jy jou gesig, want jy wil nou nie vir almal wys jy vas nie, nee. Nou ek het 40 dae gevas, net op water. So dit is nie vir my nuut nie, dit is nie vir my snaaks nie. Ek kan jou hele education, ek kan vir jou hele lering gee oor dit. Hoe om te begin, hoe om op te hou en hoe om die pad te stap. Never mind, nie eers een keer nie, ek het dit 2 keer gedoen. Met God se hulp. Sonder God, vergeet dit. Vergeet dit heeltemal, moenie eens daaraan dink nie. Maar nou wil ek vir jou sê, nou sê jou Fortuner en jou fancy kar, gooi 5 liter of 7 liter olie daar in die engine. En daar is 'n merk daar. Nee, jy besluit, nee, ons vat sommer die olie weg. Weg. En weg. Sommer in die kerk, ons leer nie die mense van dit nie. Ons maak dit nie reg nie. Ons vat dit net weg. Hè? Wat gebeur met daai kar? Jy ry nie 'n paar kilometer nie, dan is dit totale chaos. Nou kom ek nou vandag vir jou sê, in die geestelike wêreld gebeur dieselfde ding. As jy nie God dien op sy weë, op sy verwagtinge, sy karaktereienskappe en sy lering nie, jy gaan dieselfde resultaat hê. En moenie kom aan my oupa en my pa en my wat nie, vergeet daai goed. Jy is verantwoordelik. Jy gaan die verskil maak. Ek is jammer, ek praat so duidelik in Afrikaans, maar ja, dit is nodig. Gaan kyk, gaan soek die waarheid, gaan soek die oorspronklike vertalings, gaan kyk in die King James en gaan kyk in die Grieks en Hebreëus, daar's mooi apps vir dit. En ek waarsku weer, die apps op hierdie goede, op die fone, word geupdate. Ek dink myne is seker 5 keer in die laaste 2 jaar geupdate. En hulle sê nie vir jou wat verander hulle nie. Maar as jy die woord geken het van die papierkant af, dan gaan jy lees as jy sê, maar wragtig, dit is nie die waarheid wat daar staan nie. Dan gaan jy weet. So ek wil vir jou sê, en ek het hoeveel keer gesê, kry vir jou oordentlike papier Bybel. Dialogue and journal, bou 'n verhouding met God. Skryf vir God die Vader, skryf wat hy vir jou sê. En dan wil ek afsluit. God bless you. Mag die Hemelse Vader en die Heilige Gees julle oortrek met oortuiging en met teenwoordigheid om die regte pad te stap. Dit is my gebed vir julle in die naam van Jesus. Mooi gaan, Stefans Botha.